Die geskorste polisiekommissaris van Mpumalanga betrek die nasionale polisiekommissaris en oud-polisieminister by ernstige misdrywe en die Suid-Afrikaanse stoeilegende Jan Wilkins sterf op die ouderdom van 83 jaar. Goeiemiddag, dis tyd vir Pretoria FM se visuele nuusbulletin in Afrikaans saam met my Karla Burg. Die bulletin is met trots geborg deur Solidariteit. Die ernstige beweringe wat die geskorste provinsiale polisiekommissaris in Mpumalanga, Semakaleng Manamela, gemaak het, het sterk reaksie ontlok en oproepe vir 'n dringende ondersoek laat toeneem. Manamela het beweer dat senior polisiebeamptes, insluitend die nasionale polisiekommissaris Fane Masemola en die voormalige minister van polisie Bheki Cele, by korrupsie en politieke inmenging betrokke is. Sy beweer ook dat miljoene rande betaal is om die terugkeer na haar pos in die wiele te kry en die polisie sê sy regsafdeling sal met haar in gesprek tree, terwyl burgerlike organisasies soos die Activists and Citizens Forum vra vir vinnige optrede en 'n deurslaggewende ondersoek. 'n Prokureur het die EFF-leier Julius Malema weer voor die hof gedaag nadat hy 'n klag by die Gelykheidshof in Johannesburg ingedien het. Kilmer Kreer eis dat Malema van haatspraak, intimidasie van geregsbeamptes en bevordering van geweld teen sekere ras- en beroepsgroepe beskuldig word. Die klag hou onder meer verband met 'n voorval op 23 Januarie by die Oos-London Landdroshof waar Malema verskyn het op aanklagte van die oortreding van die vuurwapenswet. Malema se ondersteuners het glo buite die hof 'n saamgeflanste kus met landdros Twanet Olivier se gesig daarop vertoon en Malema het haar ook in die openbaar van rasisme en vooroordeel beskuldig. 'n Hofdatum is nog nie vir die saak bepaal nie. Die parlement se begrotingskomitee het besluit om 5,7 miljard rand aan die Passasiersspooragentskap van Suid-Afrika, oftewel PRASA, toe te ken vir sy vlootvernuwing. Die besluit vorm deel van die 2026 spesiale begrotingswetsontwerp wat 'n totaal van 13,5 miljard rand vir dringende uitgawes beskikbaar gaan stel. 1,8 miljard rand van die bedrag gaan gebruik word om PRASA se kontraktuele verpligtinge met die vervaardiger Gibela na te kom, wat die aankoop van minstens 35 lokomotiewe per jaar vereis. Die fondse het ook teen doel om die vernuwing van die land se passasiersspoorvloot te versnel. Die Suid-Afrikaanse stoeilegende Jan Wilkins is gisteroggend op sy plaas buite Potchefstroom oorlede en hy was 83 jaar oud. Wilkins was bekend as 'n ikoon in die stoeikringe en het in 1960 as 16-jarige reeds die swaargewigtitel as sy ouderdomsklas verower. Hy was suksesvol in lande soos Engeland, Duitsland en Japan en is selfs tussen 1975 en 1987 drie keer as wêreldkampioen gekroon. Wilkins het in 1987 uit die kruit getree en het die afgelope 30 jaar op sy plaas buite Potchefstroom geboer. Hy laat sy vrou Fransie, 3 dogters, 9 kleinkinders en verskeie agterkleinkinders agter. En ons sluit af met internasionale nuus. 'n Noodtoestand is in Wellington in Nieu-Seeland afgekondig na erge oorstromings en grondverskuiwings wat deur rekordreën veroorsaak is. Sowat 77 ml reën het binne minder as 'n uur geval wat kitsvloede veroorsaak het en infrastruktuur oor groot dele van die stad ontwrig het. Meer as 150 noodgevalle is oornag aangemeld. Huise is oorstroom, paaie is beskadig en inwoners is in laagliggende gebiede ontruim. Vlugte is nou tot verdere kennisgewing toe gekanselleer en skole is gesluit. Weersowerhede het 'n rooi waarskuwing vir swaar reën uitgereik tot en met môre aand toe en waarsku dat verergerde reën die situasie kan vererger, of verdere reën, althans, die situasie kan vererger. My naam is Karla Burg en hierdie was jou nuusbulletin vir vanaand, met trots geborg deur Solidariteit. Wees nie bang nie, dit is tyd. Jy kan dit doen. Jy kan dit doen. Jy kan dit nie. Ek is 'n bietjie bang, maar jy gaan nie dit. Wag nou. Ek het dit, ek het dit. Nou. En nou? Chris, jy lekker. Wat maak jy? Ek moet hier wees. Ek moet dit doen. Waarvan praat jy? Hulle sê solidariteit is op almal se lippe. Jy hoef nie 'n tattoo te kry nie. Kom, is maklik, ek wys jou. Hoorie, Jaco. Moenie dit oordink nie. Sluit aan by Solidariteit. Vinnig, gerieflik en pynloos.